Kans gaan oor 'n groep vriende wat vir die eerste keer in 25 jaar allemaal by mekaar kom. Hulle het in die jare 80 en 90 was as so'n kerngroep en hulle het baie naweke langs die see deurgebring. Ek het 'n vorige boek daaroor geskryf wat jy kan noem 'n prequel van hierdie een of 'n companion piece wat oor 10 jaar afspeel. Hierdie laaste kans gaan oor een naweek langs die see wat hulle reunie hou. 'N klomp mense woon oral in die wêreld versprei nou. Hulle kom by mekaar en daar's jonger kinders by, volwasse kinders, daar's selfs 'n paar kleinkinders by. Hulle vier 'n vriend se 70ste verjaardag. Dis die verskoning, maar daar gebeur natuurlik allerlei ander dinge. Daar's eintlik allerlei ander redes ook hoekom die verjaardag, hoekom daar hierdie naweek gehou word. En COVID hang oor alles, want dis die laaste naweek. Hulle weet dit nie, maar voor alles gaan toemaak. Maar om 'n boek te skryf is 'n lang proses. Jy het nou al in 2020, is dit nie, met hierdie een begin? Vertel ons 'n bietjie hoe lank vat dit om uiteindelik nou tot hier te kom vandag waar hy nou uitgekom word die 22ste. Ja, eintlik so gewoonlik vat 'n volwasse roman my so 3 jaar. So ek het in 2019 al baie gedink aan hierdie idee. Meer en meer en begin notas maak en agtergrond kry en 2020 begin skryf. Toe kom COVID wat my gedwing het om te skryf meer as van tevore, want ek het baie stilte en afsondering en geslepenheid gehad, soos wat James Joyce sê, wat 'n skrywer nodig het. En dit is hoe die skaduwee van COVID toe oor die story ook begin hang het, want het is 'n spesifieke naweek, dis gedateer op 'n spesifieke plek en jy kan nie die pes ignoreer, dit het soos oor allemaal sy koppe gehang. So dit het extra dimensie aan die laaste kans gegee. Daar is nog 'n rede, dit was laaste kanse vir ander dinge ook. Maar het jy dit geweet hoe jy begin skryf? Toe ek die begin notas maak het, nee. Ek wou dit in 2020 afspeel en oor verskillende redes, letterlik so vaag soos die feit dat daar woordfees in Maart gehou is, daai tyd nou was die woordfees, het ek gedink, daai karakter sal daar wees in Suid-Afrika, want sy, ag, haar dogter sal daar wees en sy sal by die woordfees wees en so aan. So dog ek, okay, Maart, spesifieke naweek in Maart, want ek was self in Maart hier gewees. In 2020 vir die woord, en toe gebeur COVID. Letterlik, dit was die laaste naweek, die grense het begin toegaan, en binne 10 dae was daar ernstige beperkings, inperkings gewees, en isolasie en alles. So, die karakters het nie geweet nie, maar ek het maar net aanhou skryf daardeur, en dit het toe belangriker geword, soos ek verder skryf.